Alright, for our visitors en ook vir die wat hier is wat vergeet. Ons is besig met gedeeltes in die evangelies wat net in daai evangelie voorkom. We're taking scriptures that are only in those gospels and not in the others. Want baie van die stories en verhale en wonderwerke en genesings kom in almal voor, maar daar's sekeres wat nie daarin voorkom nie. So ons het verlede week by Johannes 6 gaan stil staan. En dis die verhaal van die 5000 wat gevoed word. Sorry. Hello, Ellen, I'm glad you're back from Canada. Safely back. Well done. Dis so 'n pligsgetroue man. Hy is op 'n layover in Schiphol in Holland en hy antwoord kerk e-mails. It's amazing. Come on, man. So verlede week het ons gegaan na Johannes 6 vers 1 tot omtrent 35, so gepiek, en dis die 5000 wat gevoed is en dis die enigste plek van die vier evangelies waar Jesus eintlik met Filippus praat. He's talking to Philip. He's saying to Philip, "What shall we do about the problem?" All the others, the disciples came to Jesus and said to him, "What shall we do?" But here Jesus asked Philip, "What shall we do?" And Jesus already had the answer to the question, but he was testing Philip's faith. And Philip jumped to the logic. Hy sê, hierso is nie naby, dis die moderne vertaling, hier's nie naby 'n Burger King nie om vir hulle almal kos te gee nie. Ja, lag of moenie lag nie, maar moenie halfway nie. En toe sê ons, het ons gaan kyk dat die ander sê hulle was versadig, maar in Johannes staan daar, sê Jesus vir hulle, gee vir hulle soveel soos wat hulle wil hê. So ons pas altyd toe. Jesus toets ons, hy sê hier's 'n probleem. So wat gaan ons daaraan doen? En dan sê hy vir ons, kry van my soveel soos wat jy wil hê. Get from me, get from my grace, get from my love, get from my forgiveness as much as you want. En toe het ons gegaan. We spoke about fear because just after that the disciples went across to Capernaum and Jesus wasn't in the boat with them. He was still on the mountain being ministered to by the Holy Spirit. And then Jesus came walking on the water and hulle is bang. They are fearful because they see this person walking on the water. This is the same incident where Peter walked, but John doesn't mention that. And they were fearful, and Jesus said, "Do not fear, it is I." And then John says, they were willing to take Jesus into their boat. And there's kind of a choice there. Is ons gewillig om Jesus volkome in te nooi in ons krisis? Jesus didn't get into the boat without being given permission to get into the boat. En in ons lewe, wanneer ons in die storm is en vrees ons beetpak. And we've spoken about the fear of life in this time. A few years ago it was depression. Today the sickness is fear. Fear. En toe het ons gesê, die skare het toe gesien dat Jesus is weg en hulle gaan toe agter Jesus aan, want hulle soek nog wonderwerke. They want more miracles, more miracles. And then Jesus spoke to them. "You don't need one more miracle. What you need is the bread of life. It's me." And we do the same. O, oh, onthou julle Toronto? Jong, haar manne kom terug. Hulle vlieg, hulle spaar geld, hulle vertrou die Here vir geld. They want to go to Toronto because they also want to fall and laugh and crawl. I'm not saying it's bad. All I'm saying is, whatever the Holy Spirit wants to do in your life, just allow him. Just allow him into your boat. If he wants you to laugh, then he'll make you laugh. If he wants you to crawl, he'll make you crawl. If he wants you to jump, he'll make you jump. We don't have to get onto the plane and go for the manifestation. Let's go to the manifestator. Goed. Dit was nou opsomming in 2 minute. Nou sê jy vir my, maar Gerrit, hoekom het jy laasweek so lank gepreek? Dit is 'n opsomming, mense. This is a summary. Right, so this morning we're carrying on with John chapter 6, but we're only going to do two verses. Now before I start, What was the first? Nou moet jy baie mooi dink. Wag, ek het 'n chocolate. Louis, jy's in op die deal. Jy kan maar antwoord. Wat is die eerste les wat Jesus vir die wêreld geleer het? The first lesson. Nou is julle stil. OK, ek aanvaar julle gaan nie weet nie. Ek gaan vir julle die eerste les gee. Wat was die eerste wonderwerk? OK, Casper, maar jy is op 'n diet, jy mag nie, sorry. Die eerste wonderwerk was die water in wyn. Die eerste les wat hy geleer het, gaan ons nou by kom. Dis crucial. Jy gaan vir my sê, Gerard, nee, dis die belangrikste les vir my en vir jou vandag. Goed. Vers 38. John 6:38. Daar staan in Afrikaans, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. In English, for I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of him who sent me. That was the first lesson. To do the will of the Father. Die heel eerste les wat hy vir ons wil leer. Hy kom, hy verlaat die hemel. The place that we are longing to be. He leaves that to come to this earth to have a raw deal to teach us about the will of the Father. Maak dit sin? Is dit die eerste les? Dis die eerste les. As hy gekom het om sy eie wil te doen. If he came just to do his own will, there wouldn't have been a crucifixion. There wouldn't have been many things, but he came to do the will of the Father. First and foremost, that's the foundation of our faith, that Jesus, truly God, became truly man, truly God, truly man, volkome mens, volkome God. En hy kom na hierdie aarde toe en hy beleef wat ons beleef. Everything, every emotion that we experience, he has experienced. Everything. Was he fearful? Yep. Was he tempted? Yep. Did he get mad? Yep. Daar by die tempel kry hy die prentjie. Hy vleg 'n sweep. He's getting a whip because he wants to cleanse the temple. He didn't say it in a angel-like manner. Okay, shoo, shoo, shoo. Shoo, shoo. Gaan uit! Gaan uit! He had holy anger. He had fear. He had joy. They sang. They had every emotion. But in all of that, he did the will of the Father. Dis baie belangrik dat ons moet onthou, dis hoekom hy gekom het, om vir ons die wil van die Vader te wys. Hoe leef 'n mens in die wil van die Vader? Nou die wil van die Vader en die wil van die mens staan loodreg teenoor mekaar. The will of the Father and the will of man is completely opposite. The will of man is sinful. Why do they call a little boy of 2? Why do they call when the mothers get together, oh, my kind is nou in die stadium van die terrible twos. Who told him to be terrible? En dan kry hulle relapse as hulle 16 is. Our nature. Onthou julle die vriende wat van die EG Kerk af kom? Die geloofsbelijdenis, ons is in sonde ontvang en gebore. Man, sin is part of our lives. Rebellion is part of our lives. And if God doesn't step into our lives, we will do our will. Ek onthou ons seun, hy was klein, toe kry hy 'n tantrum. Hy was baie klein, toe kry hy 'n tantrum. En hy lê 'n tantrum in Afrikaans ons 'n vloermoer. En hy lê op die grond en hy het nou hierdie vloermoer en hy gil en hy gaan te kere en ek gaan lê langs hom. En ek doen presies wat hy doen. Hoe lekker was dit? En hy spring op. Hy sê, "Hè, pappa, ek wil." Dit is die laaste van sy tantrum. Hy was the last. Want as hy begin, dan gooi ek dieselfde. "Hè, pappa, ek wil." You see, we are rebellious in our roots. You are not born loving God, you are born loving sin. You are born loving the wrong stuff. Wat eendag 'n lidmaat bel my, hy sê vir my, ja, hy is jammer hy pla my, maar sy kind is by die pre-primêr en die kind moet gehaal word en hy het niemand anders waaraan hy kan dink nie, sal ek gou die kind gaan haal. Ek sê is reg. Ek gaan haal 'n klein Jaco, klein Jaco is nou al groot Jaco, en ek gaan haal vir klein Jaco en ons ry huis toe en hy druk knoppies op die dash. Nou sê ek vir hom, Jaco, hou op, ek gaan vir jou raps. Wie het hom dit geleer? Who taught him that? No fear. Ek druk die hazards af, want hier is agter my 'n ou. Ek sê, Jaco, as jy dit weer doen, gaan ek vir jou raps. Hy sê, right, doen dit weer. Klas, laat ek sê. Hy lê. Hy kom by die huis, klim af, hy hardloop voordeur toe. Ek gaan my pa sê, ek gaan my pa sê, jy slaan my. Hy bel sy pa. Sy pa bel my. Nee, ek lieg. Ek het sy pa gebel om te sê ek het jou kind geraps. Sy pa sê, bloei hy? Ek sê nee. Hy sê, hoekom nie? Man, we are sinful. Dan leer ons daai terrible two, leer ons, and we teach them manners. And then they do quite well. As long as the helicopter parent is there. Have you heard about the helicopter parent? Hy hover, daai parents hover. Ek en Sandra is drone grootouers. Ons is nog laer. While the helicopter parent is there or the drone grandparent, they behaving well, maar laat hulle net uitgaan. Gaan kyk hoe lyk 'n eerstejaars student wat uit die Karoo uitkom. Hulle raak bossies. Because there's this unction to sin. There's an unction to rebel against what is good and right. Dis wie ons is. So Jesus taught us how to live a sacrifice life. Sacrifice to the will of the Father. En dit beteken, luister nou mooi, as jy iets wil neerskryf, skryf hierdie ding neer. Doing the will of the Father, we do the will of the Father as well. Ons moet mos. The biggest thing that we will fight against is giving up our rights. Wat se reg het ons as kind van die Here? Dink 'n bietjie. We take on rights. Ons vat regte vir onsself. But do we really have rights? Ons staan in 'n land met wette, party wat net vir party geld, party wat nie vir ander geld nie. Daar's wette wat gemik is op sekeres en nie op ander nie. We're living in an unrighteous governing system. Even there, do we have rights? We must stand up for our rights. What is that? Isn't that rebellion? We have one right. One right. And that's to serve the Lord. To do his will. As enigiemand van jou verwag jy moet teen die Here se wil gaan vir jou lewe, then you can stand up for your rights. But nothing else. So Jesus came and the first thing he taught us is to do the Father's will. You know why? Dit klink nou hoër graad vrae. It sounds like higher grade questions. It's not. I'm not a higher grade student. Hier's party van julle wat as ek so standaardgraad praat, dan krap julle koppe. Uit frustrasie uit. Jesus came and he showed us how to live the will of the Father. Because we're the only sector in the creation of God that has got a free will. Ons het 'n vrye keuse. Ons kan ons eie besluite maak. En ons doen. Ons neem ons eie besluite. Ons besluit. And we sometimes forget about the will of God. What is God's will? Can I align my wishes, my desires, my whatever, can I align that with the will of the Father? That's the key. Sometimes we use our free will to make bad choices. We're the only creation that knows right from wrong. Okay, nou gaan jy sê, "Ah, ah, Gerard, my hond. Hy weet hy mag nie in die huis inkom nie, dan staan hy met sy voorpote by die kozyn en dan loer hy in. Hy weet dit is reg en verkeerd. Maar weet hy mag nie die kat jag nie, weet hy die klomp ander goed. Jy sien, hy's ingeslaan, ingedissiplineer. And that's sometimes the only way us humans with free will that we learn. Once we are punished, we don't do the same thing again. Of ons doen dit skelmer. We're the only creation that has got moral values. Nou die dag ry ons hier af. En ek sien die canola lande. En dis geel. Maar as jy van 'n ander angle af kyk, dan is nie so geel nie. Nou 'n beter voorbeeld is 'n sonneblom. Okay? 'n Sunningbloem. A sunflower. Hundreds, there are thousands of sunflowers there. And they all look at the sun. There is not one in rebellion. Nee, ek is vandag lus vir son nie. Hy kyk die kant. No. You see, he doesn't have a choice. They are programmed to do it. We have got a choice. Ons het 'n keuse net om Manda se preek in te bring. Ek hou altyd daarvan as iemand gepraat het, dit in te bring. Ons het 'n keuse wat ons sê. Ons het 'n keuse wat ons vir mekaar sê. Ons het 'n keuse om mekaar seer te maak. We have a choice to have a bit of a needle in a word. We have a choice to say something that we mean and then when we caught out we say it was net 'n grappie. We have choices and we make choices all day long. An animal, they work on instinct. They don't have a free will. And the other thing about, we're the only creation in which the Holy Spirit can live to help us make good choices. There is no Holy Spirit in your cat or in your dog. There's no Holy Spirit in sunflower. There's no Holy Spirit in anything. It's just in us, the one with the free choice to say, I allow you into my boat. You're welcome. So a surrendered life. I just want to quickly speak. I'm not going to preach long. Dit is nog vroeg. Die party is eers volgende Saterdag na die rugby. Now we have a free choice. Ons het 'n vrye keuse en 'n vrye wil om te besluit wat ons wil doen. Jy kom by 'n verkeerslig en dis rooi en jy stop, dan kan jy besluit gaan ek links, reguit of regs. It's your choice. It's your choice how you respond now in your mind about what you're hearing. It's your choice. You can say, wow, of ag, rubbish man. It's your choice. We all got choices. We've got millions and millions of choices per day. But then part of the creation, there's only one species that can change, and that's women. Anyway. And we have a choice what we say, what we eat, what we look at, where we go to. We have a choice about everything. And one of the choices is to do the will of the Father. One of the choices is to sit and say, "Lord, what is your will for me right now?" But if we don't ask it and don't invite him into our boat of choices, as ons hom nie innooi nie, he'll stand there, one side. We need to invite him. We have choices all the time. What we listen to, what we allow into our spirit is our choice. As jy die hele tyd na kritiese goed luister, as iemand jou gebruik vir 'n emosionele vullisdrom, I want to repeat that in English. If somebody uses you as a dumping ground or a trash can for gossip, you're allowing that. You're allowing that. Why don't we have the guts that when they start, nou jy het nog nooit dit gedoen nie, maar jy is net nie die naaste en ek wil so graag in die beeld bly. As ou Freddie begin gossip teenoor my om te sê, dis 'n mooi manier om te sê shut up. Hou op, hou op. Ek wil nie luister nie. Want wat moet ek daarmee doen? We sit with the stuff. It's choices. It's the will of the Father. Mag die wil van die Here die grootste invloed wees in ons besluitneming. May it be the biggest, his will, may his voice, his heart, may it be the biggest force in our lives, in our choices. Want die vyand, oh, hy wil enigiets doen om ons weg te vat van die wil van die Vader. Dit was 'n goeie lyn. There's a good line to use. We're going to make a decision. Gaan ons nou dit doen of gaan ons dat doen? Here, selfs waar gaan ons met vakansie? Here, wat ook al. As een net kan sê, ek wonder wat sê die Here? That's it. Ek wonder wat sê die Here. I think I told you the story years ago. We wanted to buy a bakkie because we really had a need for a bakkie. So I bought one. No, I ordered one. It sounds great. Ordered, I mean, it was a guy in the newspaper selling his second-hand one, so I ordered it to come and show me the bakkie because I couldn't get there. And as he was on his way from Krugersdorp to Kempton Park, I remember the Lord saying to me, "You never asked me about the bakkie." I said, "You're right." I was so convicted. Dan gaan sit ek by my lesenaartjie, ek sê, "Here, ek is jammer, ek is jammer, maar nou moet jy met my praat. Die pressure is on. Alles lyk reg. Everything looks good with this bakkie." I said, "Lord, you need to speak to me now." And I was a student at college and ek gryp my Bybel. Ek sê, "Here, praat met my." En ek maak oop. Moenie vir julle skatte bymekaar maak waar mot en roes, roes is 'n fort, roes dit verniel. Nou sê ek, moenie vir my skatte bymekaar maak, maar ek het die ding nodig en ek sê, "Here, okay. Ek het nooit vir die ou gevra of hy 'n tow bar het nie. So if he doesn't have a tow bar, that's your sign, I mustn't buy this thing." So die ou kom, hy stop. "Hallo, meneer Swanepoel," ek sê, "Hallo, hallo." Ek sê, "Gaan kyk of jy 'n tow bar het." "O nee, gaan jy die kar vat nie, hoor." Okay. 3 months later, a guy phones me up. He says, "I want you to come visit me." Went to his house. He put down, back then, 52,000 rand in cash. He said, "I think you need a second vehicle." Ek sou met die kar sonder die tow bar in skuld gewees het. Hier kom hierdie ou. Hy sê, "God's will, even in buying a car." Wat is die les? Moenie 'n kar koop sonder tow bar nie. We must seek the Lord's will. Ek praat met myself vanoggend. Ek praat met myself. We so easily make choices and decisions. So gou-gou, so gou-gou, which is obvious. And then I want to close with this. When you serve the Lord fully, as jy die Here ten volle dien, then his will becomes for you more and more important. Dan raak sy besluite, sy keuse, sy wil al hoe meer belangrik vir jou. As jy lou is met die Here, jy's nie so hard met die Here nie. Jy's so lekker, jy's so religious, dan die groot goed gaan na die Here toe. Because if it doesn't work out, you want to blame someone. And then you get those who do not care about the Lord. They worry nie. And they don't care about his will. As I was preparing, I listened to a interview. There's a Louis, wat is sy ou se naam? Living Waters daar in Amerika wat so praat met die mense op die straat. Onthou jy? Okay. Louis, as jy die naam kry, check hierso. Okay, maar dis hierdie ou, hy's van Living Waters Ministries en hy spandeer tyd op Hollywood se strate, praat met mense. He's a very good apologist en hy kan lekker redeneer en so he's speaking to a guy just recently and the guy said to him, "Man, I believe in evolution." So this brother has got this whole thing about evolution and he can take him on. He said, No, wait, wait, wait. I sleep wherever I want to sleep and with whom I want to sleep. Because I believe in evolution. I do what apes do because I come from an ape." En hy dink dit is 'n goeie argument vir 'n sondige lewe. Now, we all know that's wrong. You can't do that. But what are the other stuff that we make decisions and God is saying, "You're just as wrong as that guy"? Waar kom my wil in hierdie ding in? Waar is my wil? Jy het nie eens my gevra nie. Jy doen net die ding. And sometimes when you have a good moral standard outside of Jesus, then your conscience looks like this. Moenie worry nie, gaan ding terugprint dat julle name gaan opskryf. This is your conscience. These are sharp edges. So if you lie, some people turn red or get cross, they turn red or whatever. Of jy het nog nie vergewe nie, dan raak jou mond droog as jy daai persoon sien. Né? Okay. So wat gebeur is hierdie is baie sensitiewe vlees, very sensitive flesh there. So now something happens and this thing turns. Net so bietjie. Hy draai net so. Jy kry op drie plekke seer. Jy is op drie plekke kwaad. Jy is op drie plekke teleurgestel, want draai ding draai in jou gees. But if you continue in that sin, if you continue in that unforgiveness, if you continue in that anger, then the Holy Spirit has got no more say there. Dan lyk jou driehoek so. Dan lyk hy so. Niks raak nêrens meer nie. Voel nie meer skuldig oor niks nie. Die ding spin. Jy moet later 'n ref counter opsit. Want dit pla jou nie meer nie. As die ding so lyk, kan die Here nog met jou praat, maar as hy so begin lyk, gewoonte sonde. Continuous unforgiveness, continuous stuff. Vanoggend wil die Here vir jou sê, sy eerste grootste les: doen die wil van die Vader. Bring hom in jou boot in en sê vir hom, "Here, ek wil regtig, as ek na my lewe toe terugkyk, if I look back in my life, I can see the fruit of not waiting on you and your will. I can see it. But Lord, from now until you come, let me take Jesus into my decisions so that your will can be done." Dit was punt 1. Punt nommer 2. Amen. Do you agree that the first lesson that Jesus taught us is to do the will of the Father? Let's just do it. As ons Jesus volg en ons sê ons is sy volgelinge, let's just do it. Invite him in to our decision making. Nie wanneer die pop op die fans laai. From the word go. Here Jesus, help ons. Help ons, Here, to take this first lesson that we have not noticed in your word. And that is to do the will of the Father. En wanneer die dreigemente om ons is soos 'n Getsemane, then we have this place where we can go to and say, "Father, not my will, but yours." Bring us to that place, Lord, where it's your will above all else. In Jesus se naam. Amen.